eerste week in Augustus, toe op 'n dag, toe begin ek sleg voel. Toe besef ek dit moet COVID wees. En toe is ek uiteindelik oorgeplaas na Milpark Hospitaal toe in Parktown, Johannesburg. Leraar het so 4 dae na my begin siek word. So ons het toe albei COVID gekry en baie siek geword daarvan. Sy het so vinnig agteruit gegaan dat sy per helikopter oorgeplaas moes word. Ja, en dit was my laaste wete van die hele maande se sedering en intubasie, was toe hulle my in daai geel sak, so groot geel plastiek sak, wat hulle jou in die helikopter inlaai. Ons het in dieselfde intensiewe sorgeenheid gelê, maar ons het nie geweet van mekaar nie. En dit was eers amper maande later wat ons mekaar weer vir die eerste maal kon sien. En daar is jy, in eensaamheid, afgesluit van almal. Die mense daar buite, hulle sien jou nie, en jy sien hulle nie. En almal rondom jou, diegene wat jou probeer aan die lewe hou, hulle kyk na jou en hulle het masker op masker, hulle het al hierdie beskermende klere aan, totale vreemdelinge vir jou, mense wat jy nie ken nie. En vir sommige van hierdie mense is dit angswekkend om in daai omstandighede te verkeer, en 'n mens kan dit baie goed verstaan. En die grootste ding was daai eensaamheid, dat ek vasgehou word en vasgebind is, en dat mense my ignoreer. COVID is soos geen ander siekte of pandemie wat die mense nog getref het nie. Natuurlik, daar was die geweldige asemnood. My bors het nie gevluit nie, maar my longe het net nie gewerk nie. Maar die lyding is veral op die vlak van die emosionele en die geestelike. Ek het so behoefte gehad aan pastorale begeleiding of ondersteuning of teenwoordigheid. En daar was nie 'n Bybel in die ICU nie. Ken jy die Here? Ken jy die Here wat al een is wat sê, onder alle omstandighede is ek by jou, al gaan jy deur 'n dal van doodskade weer, al gaan jy deur diep water, al gaan jy deur vuur, sê die Here, ek is by jou. En ek het gewiplankery tussen gevoel van, Here, dis te swaar, vat my. Nee, Here, red my, ek wil lewe. Nee, Here, vat my. En Dawid sê dit so pragtig in Psalm 27, die 10de vers, hy sê, al het my vader en my moeder my verlaat, die Here sal my aanneem. Maar dan moet jy hom ken. Dan moet jy hom ken voordat jy in hierdie omstandigheid beland. Dan moet jy hom ken voordat jy in 'n situasie is waar almal om jou vreemd is, waar jy nie weet of 'n dag of nag is nie, waar jy nie weet watter dag van die week dit is nie, waar jy nie weet of jy kom of gaan, of jy in Kaapstad of in Pretoria is, of waar jy is nie. Maar toe ek eers begin bykom, toe het ek besef, ek moet net bid, ek moet bid en bid en bid. En toe ek nou in die gewone COVID-saal was, toe, wat weet ek vir 'n dokterspel in Parys, daar is nie eens 'n Bybel in hierdie hospitaal nie. En die volgende dag, toe kom daar met die koerier 'n breinpakkie by my aan. En toe ek dit oopmaak, toe sit 'n Bybel. Ekskuus, ek onthou. Dit was so 'n wonderlike oomblik gewees. 'n Bybel. En Eugene het my ongelooflik ondersteun. Hy het by my gesit en hy het vir ons gebid. Dit was soos 'n sagte kombers wat net oor my gegooi word. Wie ken jy wanneer jy die dag in die hoë sorgeenheid lê met 'n ventilatorpyp in jou keel af? En toe is my buis uit en ek het net met 'n verskriklike, harde, grove stem geroep, My name is Eugene Comfer and I'm a human. My name is Eugene Comfer and I'm a human. Oor en oor, want ek het nie meer soos 'n mens gevoel nie. Wie ken jy? Ken jy die Here? Ek het besef ek het iets groots oorleef en dan die wete dat daar 'n wonderwerk plaasgevind, soveel wonderwerke.